Ek lewe nog. So as hierdie die eerste keer is wat jy een van my video's kyk, ek het meer as 'n jaar terug 'n video gepost. En jy mag dalk wonder, Nina, hoekom nou ewe skielik? Hoekom het jy die laaste jaar en 'n half niks gemaak nie? Goeie vraag. Ek is baie overwhelmed. Ek neem die video's op my foon en ek edit dit op my foon en daar is net soveel spasie en resources. So, toe dink ek, kom ek begin bietjie kleiner. So welkom by my A Week in the Life of 'n vlog. Vir 'n bietjie konteks van my lewe, my naam is Nina en ek's 'n derde jaar BSc Medical Science student by Tuks. Ek is in die koshuis Madelief en ek is Madelief se first year guardian en ek is Christen en ek is net 'n chill guy. En ek probeer my beste. Probeer my beste om 'n gebalanseerde lewe te leef, 'n goeie mens te wees, 'n goeie chommie te wees, betrokke te wees by die koshuis, goed te doen in my graad. So ja, kom ek wys jou. Kom beleef my week saam met my. Okay, bye. Net 'n disclaimer, hierdie mic gaan nie die hele tyd in die video wees nie. So just bear with me. Dis 'n cheap mic. Ek is nou op pad om vir Anja by die treinstasie te gaan haal. Sy het my baie mooi gevra sy, want dit reën. Dit reën nogal hektiek, so sy kan nie nou terugstap nie. Self my vlog. Hallo vlog. Hallo, ek is Andrea. Ek is Nina se maatjie en ek is ook in Maatlief en op vloer 10 en op Mystics en ons wen almal. Hierdie is Mystic 75. Ek weet nie of julle weet nie, maar soos op skool, jy vat al die moeilike vakke om niemand te impress nie en later steek jy jouself in die voet. Dis wat Mystic 75 is. Basically wat dit is ons bly op vloer 10, so ons het 10 uitdagings wat ons elke dag moet vervul en as jy dit reg kry, kan jy 'n stickertjie op jou toilet plak. Is ons stickerbox. As jy dit nie reg kry nie, Ja, het jy 'n leë toilet. En ons almal weet dat hardlywigheid is nie goed nie. Maar ja, ek sien uit. Ek is nou op pad Brooklyn Mall toe om vir Ingrid 'n verjaarsgeskenk te koop. Want sy verjaar môre. Tie. Dan nadat ek by Brooklyn Mall was, Crazy Store toe gaan om konfetti en blomme en alles te kry om haar te verras môreoggend. Ek hardloop net nog die hele tyd rond in die mall, want dit is so moeilik om measuring cups te vind. Maar ek het nou die een gekry wat ek vir haar wil kry. 'n Jappie Chef. Fancy. So, wat ek vir Ingrid gekry het. Measuring cups. If you know, you know. Ballonne gekry en Happy birthday, Ingrid! Watcha! Hallo, ek is Sunay. Ek is Nina se klasmaatjie. Ons is nou by ons neurophysiology lecture. Ons enigste lecture vir vandag. Ja, en At all nie. Gewoonlik as ek op dit nie vandag nie. Nee. Ek het 'n rowwe ek kon nie die handboek access nie. Ek het nie geweet hoe dit te doen nie. So ons gaan blind learn hierdie lecture in vandag. Hallo, ek is Marissa en ek is Nina se beste metskie maatjie. Yes. En ons grab nou lunch. Lunchy. Wee! Terug by die lesenaar vir nog 'n study sesh. Ek moet nou lock in. Ek is so moeg nou, maar ek moet verder grind. Never mind, ek gaan nou nap vat. Hallo, ek is Ingrid. Holm. Ek is Ingrid en ek is Nina se maatjie en Koshuis dogter en dis dit. Ons gaan nou gaan squash speel. Oh, en hoe voel jy daaroor? Ek hiperventileer en fotosintese. Wag, wat sê Ikaya se liedjie. Ek hiperventileer, ek fotosinteer. Meisies, meisies. Okay. Hallo julle, my naam is Tyla. Ek het my plaatjie in, want ek het nie geweet ons gaan nou McDonald's toe nie, so ek wou slaap, maar ek is Nina se lifelong buurvrou en ons is nog steeds baie goeie vriendinne. Hierdie is Alida de Bruin, wys daar, wys maar. Hierdie is Alida en sy is een van Nina se baie goeie vriendinne en hulle is saam op JK en sy raak baie overstimulated as sy moet fokus. As jy moet kies om een persoon Tyla begin gou. Ek sal die name Sorry, disclaimer. Only! Disclaimer. Nee, As jy hierdie kyk, ek gaan dit uitkry. So out of pocket. Ek voel dit beteken. Almal moet nou shut up. Okay. Wat is jou vraag? Ek wil nie dit meer vra nie, want almal interrupt. Nee, ons sal mooi. Ek Okay, as jy moet ek die flash af. Hallo. Dis vandag Ingrid se verjaarsdag. Jee. En ek het gisteraand 12 ballonne opgeblaas. Ek het gisteraand vergeet ek was besig met 'n vlog. Maar eintlik al wat ek nie afgeneem het nie, was die squash game en ek doen Radiance by die kerk, wat net 'n kursus is vir vrouens. Op vandag se agenda: werk en badminton. Elke keer as ek dit sê, dan correct mense my, so ek weet nie hoe om dit uit te spreek nie. Hooray! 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 Ons albei op 'n trein na Pretoria. Verskoon my as ek stap. Ek is baie understimulated op die oomblik, soos ek moet net gou 'n break vat van werk. Het ek ooit enigiets achieve? Anyways, so nou gaan ek banjo speel. That's right. I have a banjo. Wie ken jy wat banjo het? The same as everything we've already been doing, just combining them. So here. I'm gonna log in. Log in. Smash it! Wag. Julle trou. Nee, ah ah. Nou moet ek met julle wees soos 'n kwaai ma. Nee, julle gaan my nou in die gesig raak. So vuil. How? Go, go, action. Okay, let's go. Nice. Whoa! We're on our way to Badminton! Daniel, Emma. How do you feel about our side quest now? I feel good because Modelleaf's gonna win, obviously. Yeah. So no stress. Just here for the vibes. Yes, I love the energy. Oh, yes. Nadia, how are you feeling? Very excited. Yes. How are you feeling? I'm so excited because Nina and I am in a team. Yes. Let's go. Hallo. Dis Woensdag. Vir die res van die week gaan ek ook nie meer so intens afneem soos ek gister gedoen het nie, want om te kyk hoe ek my kamer aan die kant maak en by my lesenaar sit, is nie opwindend nie. Ek probeer nou nie net die goeie goed daar buite sit nie, is net die ander goed boring. Fit check. Sien jou by klas. Marissa, give me your quote of the day. The one who fell and gets up is stronger than the one who never fell. Wat is dit? Uithouers is aanhouers, aanhouers is uithouers. Yes. Ek's Emma en ek's Nina se official bestie in Metski. Ek en Marissa het gister daar gepraat, moenie soos 'n shit sign op 'n G-string wees nie. Quote van die dag. Elke dak het sy kak. Ja, tweede quote. Feel the fear and do it anyway. Het voel asof ek so baie gewerk het vandag, maar op dieselfde tyd voel dit asof ek niks bereik het nie. Could work it out and say, well, this protein is in between, so maybe that it's a binary. Ek het nou laundry gedoen en bietjie gewerk. Dit was 'n lang dag. Maar môre is 'n nuwe dag. Yes, Donderdag. Let's go. Hallo, ek het bietjie verslaap vanoggend. So ek moet net chop chop maak. Sien jou by klas. Marissa, wat dink jy is die kans uit 10 uit dat ons lecturer 'n crash out gaan hê in vandag se practical? 10. Maybe 9.5. Maybe is sy happy vandag. Hallo, einde van die dag. Ons sit nou in Ingrid se kamer en chat. Terwyl ek besig is om kos te maak, toe onthou ek ek het 'n meeting met die eerstejaars. So toe hol ek af en chat met hulle. Toe kom ek terug in my. En ek gesels met Nina. Ek is nou net terug van ons eerste practical van die dag. En ek voel net ek moet myself opzoes nou, want hierdie outfit doen dit nie vir my nie. So I'm going to straighten my hair and change my outfit to feel better about myself. Look good, feel good, guys. Ek dit is so cute. Ek is nou nie oortuig nie. Ek kan met jou praat, jy is nou die vlogger. O, ek vlog nou hierso. Ons is by Brooklyn Mall. Ek het shampoo gekoop en is jy nie soos ek is public skaam nou soos en ons gaan op Olies toe gaan, Checkers toe gaan. Ja. Ja, okay. Nou neem ek weer oor. Okay. Kom ons raak gou reël voordat ek in gaan koshuis toe om te gaan werk. Hierdie week was lank, was 'n lang week. Daar was baie goeie oomblikke, soos Maandag, what a great day. Soos dit was so fun. En dit het eintlik maar net gevoel asof dit downhill gaan van daar af. Partykeer is dit net moeilik om positief te wees. Ek probeer regtig my beste. Partykeer is dit net moeilik. In my persoonlike lewe is daar 'n paar goed wat aangaan wat my partykeer maar net bietjie de mekaar maak en ek weet nie wat is links en regs nie. Ek moet net bid en vertrou dat die Here my in sy hande dra. Want ek is sy prinsessie. Ek is sy warrior. If he is for us, who can be against us, I guess. Hi, my name is Tyne and I'm Nina's wife. We are at House Down now, our military social. Yeah! Jy weet jy is nie 'n tel girl nie as jy meer excited is om die college HK te sien by hulle clubhuis. So nou gaan ons maar Mopani toe. Ingrid, hoe was jou dag? 10 uit 10. Is dit? Ja, dit was actually lekker. Hoekom? O, amper sê ek daar was pampoentert, maar dit was gister. Beste ding van koshuis eetsaal is die pampoentert. Gister was 10 uit 10 dan. Dag was alright, dis net soos dit reën die hele tyd. En ek kan nie meer nie. I twitch. Ja, I twitch. I'm only here for the food. Ek het piesangbrood gebak vandag. Ingrid se piesangbroodresep. Hier's een piesang in, want ek eet my piesangs tot voordat hulle ryp word. Maar nou het ek piesangbrood gebak in my airfryer. En ek is baie trots op dit. En dit gaan baie lekker wees. Welkom by die piesangbrood video taste test. Nou, happie. Alida, vat 'n happie van my beskuit. Maar nou wil ek eers Okay, cheers. Cheers. Oh, O, wat is mekaar vir? Ek dink jy kan proe as daar net een piesang in is, want dit is 'n bietjie, dis nie so flavorful nie. Ek is bly sy het dit eers gesê. Dit het gereis. Dit het gereis. Dit lyk soos beskuit. Maar weet jy wat nee, ek is trots op Anlia. Dit was haar eerste keer met nie al die ingredients nie en in 'n air fryer, so she did a good job. Sal ek dit koop? Nee. Sal ek dit eet? Ja. Ja, net omdat Anlia dit gemaak het. Ons was toe nie baie lank by die klubhuis nie. What a wild Friday night, guys. Ek gaan actually nou sit en werk voordat ek gaan slaap, net sommer hier in my bed. Want toetsweek is regtig amper. Okay guys, why is Maatlief the best? #Unhinged, #Lispy for real. Okay. Maatlief just knows how to have fun. #GotThatDogInMe. I really like Maatlief because we don't have a curfew and a lot of other reses have a curfew, but we don't have a curfew. So you can have fun till the next day comes. Hello, my name is Palesa and I'm on the HC with Nina. And Maatlief is better than everyone because everyone else just sucks. Yeah. I love Maatlief because I love Mystics and Mystics rules. Mystics. We have the best dahlias on our floor and the best Mademoiselle. Hi, my name is Danica. I am on the Dahlia Com with Mademoiselle Nina Halbroad. And my favorite thing about Maatlief is that I live on floor 12 with the clothing HC who made the best merch this year. And we have an old school jersey that none of the other races have. Hey guys, I'm Georgie. I'm on the Dahlia Com with Mademoiselle Nina. Why I love Maatlief so much is that my roommate, Danica, can walk into my room and I'll be sitting at my desk studying. And if we feel like going out, I can be at Pastel within 5 minutes. Okay, Maatlief is the best because it has the best girls here and we always gonna party. Ons het nou die hele oggend lank 'n oop dag gehad en nou gaan ek gaan sit en swat. Vir die hoeveelste keer in die week. Bistro, vleishuis. Ooh. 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 Julle, ek kan nie. Hoekom het jy nie 'n braaibroodjie gevat nie? Want ek wou chippies hê. Ingrid, wat was jou experience uit 10 uit? Soos 20, 100. Dit was so lekker. Ja. Teruggaan. Ek was nog nooit so happy nadat ons geëet het by 'n restaurant nie. Hidden gem en as julle almal hiernatoe kom, weet net Ons het dit begin. Ons het dit begin. Ja. Vanaand was 'n 10 uit 10. Ek is maar eintlik net nou dankbaar vir my vriendinne en alles wat hulle vir my doen en vir my beteken. So is eintlik awesome. Awesome guys, I love you guys. I love you. Bye. Ek het nou net nog wasgoed gaan doen en die lift werk nie. So nou moet ek al die pad tot vloer 10 opstap. I need to go to floor 10. En sal dink dis vloer 10. Dis nie vloer 10 nie. Ons op en ons skaamte is los. Hallo, ek is Lishay, Nina se vriendin. Ons het chommies geword toe ons op die eerstejaarskamp was en toe het ons net geblom op die HK saam. Nou ek is 'n baie mooi external, want ons het vandag een weekend Sunday gehad, maar almal het ewe skielik familie-etes. So helfte van die mense was hier gewees. Nou het ons 'n af Sondag. Ek gaan nou gaan admin doen en slaap. Dit is real en raw en ons is moeg, maar ons het dit. Kom ons doen dit. Favorite deel van die dag. So. Almal se favorite deel van die dag. Ek het nou probeer werk die laaste 2 ure, maar eintlik miserably gefail. Laat dit voel asof ek soveel bereik het. Nou gaan ek iets anders doen as werk, want obviously is ek nie nou in die mindset om te werk nie. Ek lees nou my boek. I'm so almost finished, guys. Hierdie boek is tragies. Ek is net glad nie in die headspace om te werk nie. So ek gaan nou net boek lees. Ek gaan hierdie boek probeer klaar lees. Dan gaan ons kerk toe en dan het ons 'n braai vanaand. So daarom het ek iets om vooruit te sien. Just came back from church. How Hey you guys. feeling? Really good. I'm gonna go make some wraps and study. That's nice. Bye. Bye guys. Send some love to my brother, okay? That That's a lot. Dit is nou Sondag aand. Een week na Mystic 75. Maar is dit eintlik? Ek begin Maandag. Ons kom nou net terug van ons 33X Mystics /3 Mistakes social af. So hierdie week is maar, dit is maar 'n tipiese week vir my. Dis typical en atypical. Dit is 'n keuse om besig te wees by die koshuis en dis definitief die roete wat ek vat. Maar ultimately is dit wat ek gaan onthou eendag. Kom ons hoop ek maak bietjie meer gereeld videoetjies. Okay. Ek dink een ding wat vir my uitgestaan het, was vandag spesifiek by die kerk waar ek begin stres het oor my toekoms en of ek genoeg werk insit en of ek beloon sal word vir my werk. Maar ultimately, God het nog nooit gefaal nie, so hoekom sal hy nou faal? So, ouens, ek's okay. Dis okay. Do your best and God will do the rest. Anlia gaan nou my video outro doen, okay, is dit reg? Miau. Miau. As die sterre.